Mense, ek wil vandag praat oor wie ek sommer is, vinnig. Ek het in 1999 tot bekering gekom, na ek vriend van my, hy het angelitis, spondylitis, so, ek kan hy naam heeltemal sê nie, maar dit is een rugmugvirus. So Sakkie Bradel, as iemand sê naam ken, hy is so krom. Sakkie is een krom ou, en hy kom eendag in die werk, kom werk by my, hy is een auto-elektriesien, hy kom werk by my aan die trekker. Daai dag toe sien ek die liefde van die Here in iemand, en ek dink, Here, maar as hierdie ou u kan dien, en u kan lief wees, wie is ek dan om dit nie te wil aanvaar? Net die dag, was het ek nie anders nie. En ons gaan die aand na, ek en Manny, ons nog die kinders gehad, ons gaan die aand na geleentheid wat Julius Megan optree, en daai aand, baie interessant, typies hoe een boerkie nou dink, nou kom ons by die gemeente daar in Durbanville, en hier staan die ou man, maar dit is stads, en sikke goed wat stads sit, en ek denk, ja, Here, maar ek is aan blij, die ou soek vanavond, die ou gaan ons hier, hy gaan ons vanavond hier aanneem, ek meen, dit is my so obvious, ek meen, hier, dit, en toe, dit is my so nodig dat hy moet wees, toe Julius met sy span begin, toe is die man die gitarist, Toe sê hy wat die gitaar speel, jy, daar is my appelkarte heeltemal geskit. Toe die altar call kom, toe staan ons op. En daai dag neem ons 'n keuse vir die Here. En daai dag het my lewe nooit weer dieselfde gewees. En van daai dag af sê ek wil net lig wees elke dag. En weet jy wat gebeur? 2003, jammer vir die wat al het gehoor het, maar ek wil net vir julle so 'n bietjie prentjie inkleur van net van wie ons is. 2003 ry ek op pad Darling toe. Ek het by die plaas Meerskraal voorby gery, kan vir julle gaan wys wat is. En in my gees praat die Here dit hard en duidelik. En hy sê die volgende vir my, Jurian, to follow me is a total turnaround. I'm not an additive into your life. Hoor julle dit? To follow me is a total turnaround. I'm not an additive into your life. En weet hoeveel mense is daar vandag, wat God wil dien, oor dit wat hy vir hulle kan doen, en stuur daarvan te sê, ek volg jy ongeacht wat. En ek wil, dit is die ding waarby ek vandag lewe. Ek maak, my vrou moet nie nou kom praat nie, want sy gaan julle vertel van al die verkeerd en alles, en dit wat ek nie reg doen nie. Maar, ek weet, om Christus Jesus te volg, is daar een pad, en dis die pad wat hy jou op sit, en daar is nie afdraaipaaie nie. Dis nie dit. Ek wil vandag bietjie vinnig, ek weet ek moet vinnig gaan, want julle gaan julle kos verbrand en alles. Filippense 1 vers 21, For me to live is Christ, and to die is but gain. Ons het die laaste klompe jare, is dinge deur van waar ek baie, baie goeie, ek denk julle sal hier so nie, baie, baie goeie vriend van my, hy is nog op pad hier na toe, sy dochter die moes begrawe het, 7 jaar oud. Daai was die moeilikste dag in my lewe. Maar hoe bemoedig jy iemand om te sê, maar weet jy, ons hou vas aan iets wat veel beter is. Want Paulus het gesê, to live is Christ, but to die is but gain. Das is beter wat vir my wag. Das is veel beter wat wag as dit wat ek hier probeer aan vashou. Ek het nou toe ek 'n skoolseun was, baie van julle gaan hierdie skrifie ken in Filippense 3, ek het daai tyd die 83 vertaling gehad, en hierdie ding het my aangegryp, om te sê, maar wat eers van my bate was, is nou waardeloos, want om Christus Jesus my Here te ken, oortref alles in waarde. Ek kreeg gister WhatsApp, wie van julle het omgekry? En waar die ou praat van geld versus 'n Bybel, hy sê, jy sit vir 'n ou 'n Bybel voor, en jy geef hom 'n klomp geld, sê, kom kies. Eindelijk sê vir hom, die Bybel is maar net die simbool daarvan om te sê, die Johannes 1 vers 1 sê, aan die begin was die woord, en die woord was God, en die woord was self God gewees, so dis die woord, hierdie woord, om en gesê altyd so mooi, this is Jesus in print. So, as ek vandag vir jou sê, hierso is dit, hier is die volheid van, om Jesus te volg, en hierso is daar die verlossing wat jy dink jy nodig het. Daar 5 of hy 10 of hy 20 miljoen of wat jy ook al nodig het. Klein geld nie, vir die Here wat ek dien. Hoor jy? En dan gaan baie ons weer sê, weet jy, nee, man, ja, ek weet van die, maar hierdie ene
gaan nou my saak nou vinnig beredder. So ek dink ek gaan eerder vir dit. In stuur af om te sê, ek kan nie sonder u nie. Ek kan nie sonder u nie. U is al wat ek nodig het. En by u gaan ek staan en val. Ek wil vandag met julle praat oor perseverance. Ek het in die laaste tyd het ek wie van julle ken vir Des en Claire? Iemand al van hom ontmoet? Des en Claire is een Nieuw-Zeelander. Julle kan hom gaan Google Des en Claire, sy boek wat hy geskryf het, Life on the Line. As jy kans het om na hom te luister, of jy kans om my boek te lees, dit sal jou lewe verander. Des en Claire sy story is, sy pa slaan sy ma, is een Nieuw-Zeelandse sienkie, sy pa slaan sy ma, en hy durf waag het as een 6-jarige sienkie om op te staan tegen sy pa, en sy sê vir pa, you won't do that again. En sy pa sê vir hom, so you think you're a man, you think you can stand on your own, you think you can challenge me as the father of this house. I say, there you go, get out of my house, get out of my sight. En Des en Claire moet die huis verlaat. Hy sê, hy weet van God niks, hy het nie een christelike huis groot geworden, hy het nie een Bybel nie, hy weet niks van die Here nie. En hy beland op die Rabbi's Dams, waar hy in een kaartboksie bly. En een aand, kom Jesus Christus en hy verskyn aan Des en Claire in al sy heerlikheid in die kaartboksie. Of van die stories wat hy vertel is amazing. Hy sê, en dadelijk begin hy een Bybel soek. Hy sê, en hier, tussen die gekrap, tussen die gemors, kry hy een splinternieuwe Bybel wat toegedraai is in papier. En dis sy Bybel. Hy sê, en hy begin as een seentjie, een 7-8-jarige seentjie, begin hy een bediening onder die prostituie. En hy begin hulle na die Here toe lei. En elke Sondag is daar een diens op die Rabbi's Dams. En wat hierdie seentjie die mense van Jesus vertel, en hoe God hom aan die hom kom openbaar. En wat gebeur is, en hy gaan na een auto, ek wil nie dit alles vertel, maar julle moet die prentjie sien, hy gaan na een auto wat een groot warehouse het. Hy sê vir hom, ek wil hierdie warehouse by jou koop. Hy sê vir hom, you don't have the money to buy this warehouse. Want hy wil een plek hê waar die mense kan beginne geld, dat hulle vir hulle self kan begin werk het. Hy sê, want wat gebeur het, hy het vir die prostituut gesê, ons moet werk, want hier is een klomp haveloose kinders waarvoor ons moet sorg. Hy sê, en dan gaan hy prostituut en hulle gaan werk harder. Hy sê, nee, ons kan nie daai werk gaan doen nie. Ons sal ander werk moet kry, daai is die verkeerde werk. En hulle het net harder probeer om vir hierdie kindertjies te sorg. En wat gebeur is, en Des en Claire sê, amazing story. En hy gaan na hierdie ou toe. En hierdie ou, een dag, nou sê, hy soek een draaklord, en hy sê vir hom, hy haal sy geweer so, hy sê, you don't ever come back to me again. Otherwise, I will kill you. En hy het hom so gefrustreerd. Hy sê, en op hy oomlik, kom die Here in die openbaring aan hom. Hy sê vir hom, maar sy het een dochterkie, wat siek is by die huis. En Des en Claire sê vir hom, sir, do you have a daughter? Hy sê, yes, I do have a daughter. Hy sê vir hom, and she is about to die, because she's sick at home. Hy sê, ou, kyk hom, en die trane begin loop. Hy sê, but Jesus Christ wants to heal. En hy gaan, bid, en die kind word genees. En die volgende oomblik kom jy ou, en hy sê vir hom, jy kan hierdie warehouse kry. Hy sê, nee. Ek gaan nie die warehouse vat. Die Here het gesê, ons moet koop by jou. Hier is ons die $5 daarvoor. En ek koop hierdie warehouse. Amazing story, Des en Claire. So het ek die voorrecht gehad, ek het hierdie story van hom gelees, net soos die Here het wil, en ek ontmoet hom. Amazing, ou. En die ander dag sê hy vir my die volgende. Hy sê vir my, Jurian, this is exciting times. This is 5 times. This drought will reveal the glory of God. Just see it like that. En ek denk, ja, wie, ons sien die donker te raak, in stiere van dat Jesus die licht vir ons wil wees. Maar ons wil heel tyd klaar oor dit, wat ons niks aan kan doen, in plaas van te sê, wow, wat gaan God doen? Hoe lyk die dinge wat God gaan doen? En wat gebeur hier? Is die ding nou dood? Ek praat hard, dan sit hulle my af, wat ek amper dood is.
En Desmond Clare sê, think about Peter. Hy kan nie Engels Afrikaans praat, hy sê, los my boodskap, hy sê my, hey Boet, how's that Kyings and Pop, man? Hy praat so, how's that Kyings and Pop? Or are you Western Cape on eating wors and pop? What are you having? You don't have pop, man. This way I know when my die boodskap wat in my WhatsApp los. Hy sê, this is exciting times. Think about Peter. When he stepped out of that boat. Hy sê, wie wat het Peter gedoen? He stepped into another realm. He stepped out of the physical into the supernatural. En het gaan vir my aan. Dit is wat moet gebeur. Ons moet instap in die bonatuurlijke, want binnen in die bonatuurlijke kan niemand vir my sê wat ek nie het en wat ek het. Want ek is een kind van Abba Vader. Hoe my Engel sê, en dan sê het so mooi daar in Stellenbosch, hy sê, julle dink, julle kan my betaal om hier te wees. No, you can't. You can't pay me to bring this message. I'm not an hireling. I'm a son of the living God. As ek God kom verteenwoordig, jy weet, as my pa vandag van my hierna toe gestuur het, dan sê, Julian, gaan Woester toe, gaan vertel hulle van ons. Dink jy, ek sê vir my pa gesê, so wat van die petrol geld, of, ek meen, dit is een halfdagse werk, die, wat daarvan? My pa, my sê, is die mal, jy is my seun, gaan nou jong, dit wat alles achter my is joune. Jy hoor wat ek vir jou sê, by God, as ek een seun, as ek die ijskas opmaak, dan vat ek en ek eet. Die hireling of die bediende wat by jou werk, maak die ijskas op en begin kos vat. Want hy of sy het nie die reg nie. Maar as jy die kind in die huis is, my ma vraag nie vir my, wie het die laaste appel geëet? Huh? Vraag het vir jou. Luister nie, daar was gister nog een halve tomaat in die ijskas. Het jy dit geëet? Nooit, mama. Ek sal my hand nie aan mama so goed vatie, sitie. Nee, dit is joune. Want wat my pa sin is, is myne. En wat my ma sin is, is myne. Poeta, kom hier by my en sê vir my, papa, ek is honger, mag ek ietsie eet? My kind, kry vir jou. Daar is nog waar hy vanaf kom. Want jou pa sorg vir jou, hy geef jou die beste. Perseverance. Ja, ek gaan lees het in die, ek gaan lees die dinges daarvan, die in die woordeboek. Hoor goeie so. Hoekom wil ek praat oor perseverance? Ek praat vandag met 'n klomp mense wat allemaal Christen is. So-called Christians. Ek lees gister, en wie die by gelees gister? Koranse by. Daar is nou 'n Christen girl wat die Islam aangeneem het. Ek dink, how pathetic, is omdat sy nooit, she was a so-called Christian, but she never was in a relationship with the Lord Jesus Christ himself. You can't deny the truth. Huh? God praat met my elke dag. Nou gaan ek vir jou sê, nie, hy is hier daar nie. Daar het hy nou hierdie week, het hy weer met ons gewerk. Daar by Beats, voorstel by sy karavaanpad, daar het ons twee gesê, daar die Here met ons gewerk. Nou gaan ek vir jou sê, ek wonder of hy daar is. Denk jy, jylle, ek nou vandag nie is, en sê, vraag jylle vir Boeta, hey Boeta, wie is jou pa? Nee, ek het jou pa nie. Oe. Nee, ek dink nou daaraan om eindelijk te kyk of daar nie ander pa's wat ek kan kry nie. Ja, maar, so jy het nooit een pa gehad nie, ek het in die lucht uitgeval. Nee, toe my ma kom kry, toe is ek daar. Dit is net so, dit was eindelijk een mirakel. Jy hoor wat ek sê. You can't deny the truth. We are set free by the truth. Dit is wat my vry maak. Is die feit dat ek weet dat Jesus Christus my vry gekoop het. En ek hoef nie vast te hou aan enig iets anders nie. I'm a free man. Niemand kan vandag my onder een bandie sit nie. Niemand nie. Ek behoort aan niemand, ek behoort net aan Jesus Christus. Hoor goeie so. Wat is perseverance? Persistence in doing something despite difficulty or delay in achieving success. Dit is persistence.
Ons wil die vinnige inkomst hê. Ons wil die vinnige oplossing hê. Met andere woorden, ek wil nou hê, ek wil nou, jy weet nou, as jy moet nou in die tabbe tyd is, dan denk jy, ek wonder, wie, dan ontmoet jy ou, dan hoor jy die ou is een batter groot bezig, maar dan denk jy, haha, miskien het ek vandag die rechte man ontmoet. Ek meen, sy klein geld is dalk net genoeg. Jy weet waarvan ek praat. So jy begin te dink aan jou uitkomst is by iemand anders, en stier daarvan, my uitkomst is by God alleen. My uitkomst is by God alleen, en hy alleen is my voorziener. Niemand anders nie. I'm no beggar, because I've got the father that owns all the cattle on 1,000 hills and the hills. Hoor jy my, Boeta? Dis wie is. Dis wie my pa is. Denk jy, as Harry nou vandag in een restaurant instap, Harry, jy weet Harry wat nou die girl het, wat nou Hollywood girl is, ek weet nie al die naam is, maar ek praat van Harry. Is dit die rechte ene? Is dit my verkeerde naam? Okay, Prins Harry. Call him Prins Harry. Nou, as Prins Harry, nou stap Prins Harry in een restaurant in. Dan sê hulle, en maak hulle die beste. Het jy gedink, as die waiter kom, gaan sy wonder of hy geld het om die rekening te betaal? Nou, gaan sy vir hom sê, is jy reg om die wasgoed te, of die waskolle goed te was achter, jou blikskol, jy kan eet verniet hier so. Nooit! Daar hoef jy het precies wie is. As jy daar instap, dan sit hy beersie op die tafel neer, en dan flap die beersie op, as net goue kaarte. En dan sê die manne, nee, maar hier is die probleem. Hy weet wie is. Hey, papi, I'm part of the monarchy. Dis wie ek is. Hoekom lewe jy so asof jy niks is hier? Jy is een kind van die koning, van alle konings. Jy is een kind van die een wat alles gemaakt het. Die een wat roep, dan is het so. My Jesus vraag nie verskoning vir iemand. Hy hoef vir iemand te vraag, jong, mag ek nou vandag hierdie ding doen nie? Mag ek hierdie vrou aanraak nie? Nee, in sy soevereiniteit kom doen het, want dis wie hy is. Hy hoef vir iemand toestemming te vraag nie. Maar ons lewe, as ons vir allemaal wil toestemming vraag. Ek gaan oor 5 goedjies praat. Oor perseverance. Die eerste een is Noag. Probeer ietsie vat. Vat vandag 1 ding uit, dan sê my, man, hy, die jong, wat hy eindelijk opleiding het, of wat hy, hy het 1 ding gesê, wat hy uit sy mond het gekom, en ek weet nie wie dit gesê het, maar die ding het ek gevat. Vat die ding vandag. Nou wat gebeur met Noag? Die Heere sê vir Noag, sal jy een boot bou? Toe probeer ek nou dink, hoekom dink mense, het was so snaaks om te laat die boot moes bou? Onthou, daar toe nog nie eindelijk gereen nie. Hy het nie langs die see geblei nie. Nou imagine, Johannes volgende sondag met julle verjaarsdag hierso. Hy sê vir julle, luister ouwens, die Here het met my gepraat. Hy het my gesê, ons moet 50 sneeuwbikes invoer. Want hierso is bitter by die sneeuw op pad. Die Heer het my gesê, ek meen, ons gaat so ski af in die straten, dit gaat net, hier kom groot sneeuw hierdie jaar. Woester gaan 2 meter onder die sneeuw lee. Wat gaan in die dorp gesê word? Julle, hy ouwe, nou, hy was koekoes, maar nou is hy eers. Verstaan julle? Nou het hy die plot heeltemal verloor. Hy is bezig om sneeuwbikes te koop in die middel van die Karoo. Wat, jy het so'n mens gehoor, man. Dis wat Noag moes gedoen het. En elke dag, as hy en sy seuns boot bou, dan sê die mens vir hulle, waar kom julle vanaf? En elke dag moes hy opstaan en sê, Here, het ek nog reg gehoor? My kind gaan aan. Want as jy volhard, sal jy die prijs kry. Here, maar dit is swaar. En hierdie mense trek my uit mekaar uit, hulle, as ek hier by die huis is, dan kom spot hulle met my vrou en sy weet ek meer hoe moet hanteer. Noag staan vas en ek het een belofte vir jou. En 100 jaar lang, sê die Bybel vir my,
bou hy aan 'n boot, omdat God vir hom 'n opdrag gegee het. Daar is persistence. Ons neem 'n keuse vir die Here. Ek wil vir julle sê, baie dankie dat hierdie gemeente my toelaat in julle geleedere, dat ek met julle mag praat en dat ek met julle mag deel. En ek is besig vir jou net om 'n stukkie van die waarheid wat die Here aan my openbaar het met jou te deel. En so het ek nou al 2-3 geleenthede daar op die plaas ook gehad en ek sê die Here baie dankie daarvoor, maar weet julle nie, dis belangrik dat ons vir mekaar sê, dit is nie net 'n keuse wat jy maak nie. Dis volharding. Dis waaroor dit gaan. Dis om aan te hou die pad te stap wat ek gekies het. Ons is gisteraand het ek saam met Jannie Pitter geëet. Jannie Pitter is die mental coach van die Leeu's, is iemand wat jy van hom ken nie. Verskriklike aangename ou. En die klein kindertjies is nou al in die kerk en dalk en hier is nog 'n paar kleintjies, maar dalk moet hulle dit hoor. En hy praat met ons oor die invloed van pornografie in die samelewing. Hy sê en die probleem is, hy sê mense kry lekker om in hulle swakheid om vir iemand anders te sê, maar ag ek kon dit eintlik gekeer het. In steede van ouens wat opstaan om te sê so. Hy sê as jy met iemand praat wat alkoholist is en hy ou vertel vir jou ja, weet my pa het my ma geslaan en daarom is ek 'n alkoholist. En as gevolg van my pa wat my ma geslaan het, jy weet, het ek dit so sleg gegaan en ek het ergens nie, ek kon ek nie meer en ek het maar net drink geraak. Hy sê, wat sê jy vir so? Hy sê vir hom, carry on. Gaan aan in hy lewe wat jy wil aangaan. Daai lewe lei tot die dood. Gaan aan daarmee, want dit is wat jy gaan kry. Maar vir my, dis die lewe wat ek soekie. Hy sê, waar is die jong manne wat opstaan as die oukies vir hulle lelike goed aanstuur om vir hom te sê, moet dit nie vir my aanstuur nie, want ek is al gat vol oor daai goed, man. Daai goed interesseer my nie meer nie. Moet nie vir hom sê, man, ek wil dit nie, hy sê, want dan weet hy, jy wil dit eintlik hê. Sê vir hom, ek is keelvol daarvoor. Want I've made a choice in my life to follow Christ. Ons staan nie meer op nie. Ons spreek nie mekaar se lewe meer nie. Ek het 'n vriend wat ek bekommerd is, wat amper besig is om alles te verloor. En gisteraan kry ek 'n revelasie, want nou kom ek by hom, en daar huil ek erger as hy. Sê vir hom, Boeta, jy het 'n probleem. Sê vir my, wat is 'n probleem? Sê jy het 'n drankprobleem. Wie het 'n drankprobleem? Sê jy het 'n probleem. Sê nee, ek het nie 'n probleem nie. Sê vir hom, okay, wys my, jy het nie 'n probleem nie. Hou net 6 maande op met drink. Sê vir my, nee, ek het niks nodig om vir niemand te bewys nie. Ek het nie 'n probleem nie. Nou stap ek al weg, dink, ai Here, maak ek nou 'n plan. Ek gaan vir hom sê, gaan aan. Drink nog meer, koop nog meer. Ek beloof jou, jou lewe gaan lei tot jy alles verloor het. Maar kry lekker daan. Hierdie man het die lewe nie. Dankie Here. Hoor jy wat ek sê? Maar ons wil baie keer mense pamper lang en ons wil hulle voet of hulle en ons wil hulle swaar op ons sit. Dit is nie joune nie. Die Here het my gesê, dis nie jy wat mense red nie. Dis nie jou plig, Jurian, dat iemand vandag 'n keuse maak vir jou vir die Here hier nie. Nee. Dis my werk. Want ek is 'n soewereine God en ek deel my glorie met niemand nie. En jou naam staan sal nooit langs my naam staan nie. Want ek alleen is die een. En my naam is I am. Dink aan die volgende ou. Ek het so 'n paar gevalle. Dink aan Josef. Dink wat hierdie ou gaan. Hier kom die Here praat met hom. En hy sê vir Josef, ouens, dit staan alles in die Bybel. Ek gaan nou nog lees hier. Want as ek my bril op sodat gaan julle eers lag. Want wat gebeur het, ek en Boeta die bril uitgesoek, want ek kan nie meer lekker sien nie. Toe soek ek en Boeta die bril uit by Kliks, hier so nog as by, dit is net so tussenin. Soek ek en Boeta die bril uit. Toe ek die bril uitsoek, toe ek my man, die bril is so, jy kan hom, want hy is 'n ding wat vas het. Ek dink nie, man, dit lyk nie te bad nie. Toe ek by die kar kom, sê my, ek wil die bril opsit, sê my, nou wat se bril het jy dan nou vir jou gekoop? Ek sê vir man, Boeta, ek en Boeta het gedink die ding lyk reg. Sê dis dan 'n vroumens bril. Ek sê van nee man, dit kan nie wees nie. Nou sê ek vir hulle, ek nee man. Ek lees my bril is vir my reg. Die Sondag sit ons in die kerk, hier kom Rita McPherson bedien. Rita McPherson, ons is baie netjiese vroukie.
Rita my feest en kom bedien, en sy haal haar goeikies uit en alles, toe sy haar bril opsit, sê ek, maar nee, ek en Rita die selle brille. Ja, so toe my eie nadeel, maar geloof my, hierdie wat ek wil sê, staan alles in hierdie woord, want dis waarby ek lewe. Ek het dan en dag vir die ons gesê, ek het my Bybel, ek gebruik som hierdie ene, is die Life Application Study Bible, het by onderskrifte en so, dit help vir my, en ek vertrou nog steeds dat Vader my gaan openbaar, wat hy my wil openbaar, maar ek hou van hierdie Bybel. So dis die Bybel wat ek lees, maar ja, so ek kan nou eers daai ene pas, maar dink gewoon Josef, hier kom Josef by sy broers, sê pas sê van, vandag ook kos vir die manne, hulle is ons op daar in die, Vyveld soek daar in Moabse vlaktes, nou stap iemand twee daar, kom by hulle aan, sê, yes kerels, gaan het, ja, dan ja, jou blikskool, jy is ons lekker in die koelte onder die tent, by die aircon, en ons het hier so in die warmte, hier in die woestijn, wat wil jy vertel, hoe gaan het daar by die huis, nee, ek laas nog een droom gehad, ja, wat een droom jy gehad, nee kerels, julle wil my nie glo nie, ek droom toe, Ruben, jy en Josia, jylle eerste, jylle manne buig toe moos voor my. Jy gedink wat, en manne sê, wat? Jou boogsnijder, gaan huis toe man, wees jy. Volgende keer weer, kom my. Hey, wat het jy toe weer gedroom? Hey, ek het gedroom, ek draag vreselike mooie jas. En die mense kyk allemaal van my in. En in die jas is allemaal bezig om my te aanbid en so. Wat? Ga weg voor ons. En die een sê vir, nee maar luister, tot hier toe nie verder. Ek gaan my nie door my klein boetie soet laat verkleineer. Wie te frek, denk hy nou is hy. Gooi my in die put, woep, wap, wap. Pente zijn in Egypte. En die amazingste ding is, wat met Josef gebeur. Denk gauw. Hy sê weg van sy family, denk of jy dieselfde reaksie so gehad het. Denk of jy sal die reaksie gehad het. Genesis 45 vers 4. Then Joseph said to his brothers, come close to me. When they had done so, he said, I am your brother Joseph, the one you sold into Egypt. And now do not be distressed and do not be angry with yourselves for selling me here, because it was to save the lives that God has sent me ahead of you. Persistence over wie precies wie hy in God is. Om te sê, Here, u laat alles ten goede meewerk. Ek rebelleer nie ten die omstandighede wat gekom het hier, want u het een plan. But God, but in this all God had a plan. Hoor julle wat ek sê? Dink julle hierdie story is opgeteken as een mooi geskiedenis story om vir ons kinders te lees. Nee, God het een les wat hy daar aan vir jou wil gee. Om te sê, niks kan jou wegvat van die plan wat ek vir jou het. Doen net elke dag jou deelkie en soek my aangezig en ek gaan jou lei. Hoor jylle? But God! Die volgende ene, ek is amper klaar. Ek weet jylle, dink het oor, raak hem nou bijlang. Die volgende ene, David. David, wat doen David? Ja, die ding het my gestuur. Sakkie, hierdie vriend van my. Gideon nog hier nie. Gideon verloor hulle kindjie, val van die bakkie af. Dit is trauma. Want die laaste keer wat ek vir Maggie gesien het, is so aangehardloop na my toe. Oomaan, sê my oomaan. In my arms in. Altyd so stywe drukkie gegeet. Dit is die laaste keer wat ek al gesien het. Die saterdag aand, so saam met hulle gaan braai het. Die saterdag aand. En ons is nog bezig om so klaar te maak, ons en Phoebe, Gideon se vrou, sy sussie hulle, ons is saam gaan braai. En Leon bel vir Minay en sê, Minay, had 'n vreselike ding gebeur. Sê, wat gebeur? Nee, Maggie het van die bakkie afgeval, toe hulle in die skape ry. Nou dink hoe onwaarskynlik is dit. Hoe vinnig ry jy tussen die skape se kosbakke deur? Die van ons wat skaapboere is,
Ek meen, hier is die bezig om 80 en 100 te rijden. Jy rijdt so starig en eerste dat die bakkie amper wil vrek. So starig rijd jy. Hy het nooit oor haar gerijd nie. Sy het op die rand, sy na boete het gespeel, en sy het afgeval. En net so geval, dat sy gesterf het. En 2 weke later, is hierdie sakkie en sakkie, die dag by die begrafenis, hy herinner my gestaan, hy sê, Julian, jy daar een ding op die begrafenis sê, wat my altyd bygeblei het. Jy het gesê, wie is volgende? Wie is volgende? Hy sê, toe ek al wegryd, is het iets wat om my gebrand het, wie is volgende? Hy sê, maar nooit het ek gedink, ek is volgende nie. 2 weke later, toe kom ek by Sakkie en Sonja, toe het hulle seun verongeluk. Hulle 2 kinders, dochter en seun, en hulle seun verongeluk. Kom by hulle, en toe vir Sonja in die oë kyk, toe sê sy vir my, Julian, trane loop, jy het gevra, wie is volgende? En ek het gedink, is ons hê. Jy weet jy, ons ken nie die uitkomst van die lewe nie, maar hoor hier so. En gisteraan sê Sakkie vir my, ons het gisteraan saam met hulle, saam met Janie geëet, en hy sê vir my, Julian, ek sê vir hulle, hierdie amazing skrif, wat ek gekry het, wat ek vandag met julle wil deel, en hy sê vir my, traan en oes, hy sê vir my, dis die precieze skrif, wat die Here daai dag my gegee het. Ek lees vir julle, 2 Samuel 12, vanaf vers 13. Then David said to Nathan, I have sinned against the Lord. Nathan, profeet, kom na hom toe. Hy het ons op die dak gestap. Hy het op die dak gestap. Terwijl hy ons gefight het. David was eindelijk the fighting king. He was the commander of the armies. Maar toe begin hy eindelijk uit sy terugstap in een comfort zone om te sê, nee, ek wil nie daar wees, dit is een bykie warm daar, so kom ek, kom uit die warmte uit, en hy is op die paleise dak, terwijl die manne fight, en toe sien hy ons over Batsheba, en toe gaan trek hy vir Batsheba nader, Batsheba word swanger, hier kom die koning, Nathan die profeet naam toe, then David said to Nathan, I have sinned against the Lord, Nathan replied, the Lord has taken away your sin, you are not going to die. Instantaneously, huh? Net om wat die ou sê, I've sinned. Hoeveel keer is mense by jou kom en sê, hey, dis, ja, maar, jy weet nie alles, jy moet alles weet om alles te verstaan. Ja, maar die ding wat jy gedoen het, nee, maar jy moet eerst die hele story hoor. En stier af van hom te sê, I've sinned. Ek het verkeerd gedoen en ek gaan recht maak wat ek verkeerd gedoen het. Hoor jy so? But because by doing this, you have made the enemies of the Lord show utter contempt. The son born to you will die. After Nathan had gone, the Lord struck the child that Uriah's wife had born to David, and he became ill. David pleaded with God for the child. He fasted and went into his house and spent the night lying on the ground. En 7 nachte gaan voorbij. En David lee voor die Here oor hierdie kind. En die ouwe sê, maar laat ons net naar David toe gaan. Hulle sê, nee, los jou uit. Ek meen, jy kan nou naar jou toe gaan nie. En die volgende oomblik gaan hierdie kindjie dood. And David noticed that the servants were whispering among themselves. And he realized that the child was dead. Is the child dead? He said. Yes, they replied. He is dead. Jy weet hoe shiver hy ons. En dink, wat gaan die koning nou maak? Then David got up from the ground. Dit is my emphasis wat ek vandag wil sê. Then David got up. Sy kind is dood, but David got up. From the ground. After he washed, put on a lotion and changed his clothes, he went into the house of the Lord and worshipped. Maar meer as dit, sê Sakkie vir my, die Here gee om hierdie skrifie. En ons kom om sê, is jy dan mal, koning? Wil ek vir hom sê. Jy het getreer toe die kind lewe, maar nou wat die kind dood is, nou worship jy, nou is jy mooi aangetrek, wat gaan aan met jou?
En vir iemand wat vandag 'n kind verloor het, en ek weet, ouens, ek het soveel empatie aan my, want ek het nog 'n kind verloor, en ek kan nie saam met jou praat nie. Maar hierdie ene het Sakkie vir my gesê, hy sê, die oomblik toe my kind dood is, het my siel in my geskeur. Hy sê, maar God het my kom bemoedig met hierdie skrif. Hoor jy so? He answered, while the child was alive, I fasted and wept. I thought, who knows, the Lord may be gracious to me and let the child live. But now that he is dead, why should I fast? Can I bring him back again? No, I can't. I will go to him, but he will not return to me. It's profound. Hy kind is by God. Ek gaan na hom toe. Hy sal nie na my toe kom nie. Maar ek moet sorg dat ek reg lewe, sodat ek by hom kan kom. A life of perseverance. Wie van julle is besig om te worship in your darkest moment? Wie van julle is besig om te sê, Here, ek soek jou aangesig, hy oomblik as dit die slegste sleg gaan? Hoor julle ouens? Ek is amper klaar, die laaste, voorlaaste enetjie. Maar namelijk hierdie waarde vir julle gee, is Josia. Ja, hierdie ding het my gestir. Hoor jy so? Julle ken dit man. Julle ken julle Bybels beter as ek. Josia lei die Israeliete in die beloofde land en gaan deur die Jordaan rivier. Ons is bevoorreg gewees om daar te wees. En dan sien jy vir Jericho so haast in die voet van die berge, soos jy nou opgaan na Jerusalem toe. Daar lê Jericho. Nou ek sien in my gees hoe Josia besig om te stap in hy vlakte na Jericho toe. En hy begin by homself sê, Here, wat gaan hier gebeur? Wat moet ons doen? Now then Joshua was near Jericho. He looked up and saw a man standing in front of him with a drawn sword in his hand. Joshua went up to him and asked, hey, arrogant nie. Hier kom hier so staan nie. Dis nie 'n klein mannetjie wat hier so staan nie. Hier stap Joshua. En hy sê, en hier die swaard is klaar, drawn sword, so hy die swaard in sy hand. Joshua kom voor hom en sê vir hom, wie is jy? Is jy vir ons of is jy teen ons? Dat ek gauw vir jou kan uitsoort. Dit is wat hy gesê het. Who are you? Are you for us or are you against us? En hy sê, neither. But I'm the commander of the army of the Most High. Jy lê gedink hy oomblik. I am the commander of the army of the Most High. Val hy neer. En hy besef, God het opgedaag. Maar hoekom is dit vir Josia so? Want toe hy 12 verspieders uitstuur, toe kom hy en Kaleb terug en te sê, ons kan hulle oorwin. Ongeag of hulle groot is, want God is met ons. En 10 ander sê, nee, hulle is te groot, ons gaan 'n groot verloor vang. Maar as gevolg van 'n man wat bly staan, daai oomblik toe het lyk of die oormag teen hom is, en self hoe die oormag wil aanvat, kom die Here in al sy glorie en sê, I've sent you the commander of my army. Yes, die manne, dis wie in jou hand is, die laaste ene, en hiermee maak ek klaar. Nummer 31, hey, dis 'n powerful skrif. En hy wil hoor by julle wie julle is. The Lord said to Moses, ek lees nog als ouliks onder die bril nie. The Lord said to Moses, take vengeance on the Midianites for the Israelites. After that, you will be gathered to the people. So Moses said to the people, arm some of your men to go to war against the Midianites and to carry out the Lord's vengeance on them. Send them into battle, 1,000 men from each tribe of Israel. Okay? Hier is die Midianite, maak verskrikkelijk baie amok. Moses kom en Here sê vir hulle, gaan wreek julle self in my naam op hulle. So, julle gaan onder my autoriteit, dis wat hy eintlik vir hulle gesê, julle gaan onder my autoriteit, maar gaan wreek julle self teen hulle. Net interessantheid alwe, mens dink nou wat het gebeur daar. Die ding is wat hulle teruggebring het, dit wat hulle als gecapture het, onder andere,
675.000 schapen, 72.000 beesten, 61.000 donkies. Hoor julle? So, jy praat nie van een klompie mense nie, wat hulle moes gaan fight het, want dit is die besittings wat hulle, 675.000 schapen. Wie van julle dat 72.000 beesten by elkaar gesien? Julle? Hebben ons is een melkplaas, daar ou, is nie als net een melkie grootste, hulle sê, melk so 4.000 beesten, nou kom ons sê, dan dubbel hulle gewoon, so uit 8.000 beesten. En daar is hy daar, en hy, van maas van hy vlak, ek kan sien daar ou, hele wereld, hoe dit rumoer daar, van die 8.000 beesten. Nou dink hoe ek 72.000 beesten, 675.000 schapen. Dis wat hulle buitgevat het, maar, voor dit, sê Moses, ek soek, onthou, daar is 600.000 manne uit Egypte uit. Ek weet hoe, hoeveel daar op hy, 600 fightbare ouwens is uit Egypte uit, 600.000. En hy sê vir hulle eindelijk, van die 600.000, my sis, soek ek 12.000 manne om te gaan oorlog maak, om Godse naam te wreek op sy enemy. Steek op jou hand, wie is jy? Hoor julle wat ek vir julle sê? Do you get my drift? Wie gaan fight? Wat het hulle gedoen, sê ek? Nee, jy, jy wil nie dat die man jou oor sien nie. Maar iemand moes gestand up het en dan sê, take me. I will fight for the king of kings. Ons, hier los ek julle vandag. As jy God wil dien, bly dit nie by die kiese aanvankelijk. As jy God wil dien, gaan het alles van jou vraag. Consider the cost. Dit gaan alles van jou vraag. Jy moet, daar wat die Heer vir my gesê het, is die relevantste ding in my leven. Ek het gery, in my gees het het so hard en duidelik gepraat. Jurian, if you want to follow me, I'm not an additive in your life. It's a total turnaround. Jy moet een ander pad kies. Sal jy dit doen? Op pad hierna toe, het ek vir een van my boetas ge-SMS wat in hierdie gemeente is. Hy sê vir my, as het volgend, as het dalk die Here op jou hart druk, wil jy nie vra, of wat dalk iemand is, wat nog jy keuse gemaakt het vir die Here, of hy die vandag wil doen nie. Daai 12.000 manne, ek soek een van daai. Hy sê, Jesus, ek Here, count me in.